Goedemorgen vrienden, dit is lekker om weer vanmorgen ook saam met u om die woord van die Here te verkeer. Op hierdie speciale zondag waar ons weer bietjie meer mense as net die gewone 50 in die eredienst mag hê, is het my voorreg om saam met u ook oor die internet, die multimedia, die evangelie te verkondig. Ek wil net praat oor die erediensten van nou af. Ons kan van nou af 250 mensen in die kerk accommoderen. En dan gaan die erediensten nou plaasvind 8:00 en dan 9:30. Maar die gewone regulaties van maskers dra en vooraf bespreek geld nog steeds. Je moet alsjeblieft op een WhatsApp boodskap wat ik krijg registreer vir die erediensten. As jy nie dit kan doen nie, skakel dan vir Sanet by die kerkkantoor, maar asseblief registreer voordat die diens toe wil kom. En dan is het natuurlijk ook baie belangrik dat ons die vorms waarop ons registreer, een vorm vir elke lid in die gesin moet invul, want dit gebruik ons as rekord vir die COVID regulasies. My thema is een ou plan op een nieuwe manier. Een ou plan op een nieuwe manier. Kom ons word stil dan bid ons saam. Here, ons hulp kom van U, wat hemel en aarde gemaakt het. U wat getrouw bly en niet die werk van die handen laat vaar nie. Sien ons ook nou raak waar ons hier in die naam vergader en geef vir ons die seën. Amen. Vrienden, mag daar vir die genade en vrede en oorvloed wees deur die kennis van God en van die Here Jesus ons Here deur die werking van die Heilige Gees. Geliefdes in die Here Jesus Christus, met mense se gesprekke die afgelopen tyd is daar twee reaksies, twee emosies wat gereeld na vore kom. Aan die een kant is daar die ongeduld, kritiek teen die inperking en die reëls wat met hierdie inperking, met die noodtoestand ingestel is. Sommige mense wens so alles wil verbygaan dat ons weer soos normaal kan terugkeer na dit wat ons gedoen het. Maar die vraag is nou net, wat is normaal? Terug soos dit in die ou dae was? Ongelukkig is dit so dat selfs die ou dae aangepas is na 'n nuwe normaal. Aan die ander kant is daar weer mense wat geen kans wil waag nie, wat skaars hulle neus by die voordeur uitsteek, na elke bangmaakstorie luister, en sonder om dit vir die waarheid te toets, dit as die evangelie glo. Maar nou kan ons niemand kwalik neem, as daar onsekerheid oor die toekoms is nie, wanneer mense vreemd optree nie. Want selfs al is die beperkings hoe verlig, is daar nêrens ter 'n situasie waaraan ons kan meet dit wat ons nou beleef nie. Daar is nêrens 'n vorige gebeurtenis wat vir ons 'n voorbeeld kan wees van dit wat ons nou doen nie. Nou is elke tree wat ons vorentoe stap, is 'n tree die onbekende in. En nou is dit byna soos die situasie waarin Joshua en die volk van God hulle self bevind het, toe hulle by die Jordaanrivier aankom. Agter hulle lê die woestyn en 'n leeftyd se swerf in die onherbergsaamheid. In die wildernis trek hulle van een oase na 'n volgende, een weidingsveld tot die volgende weidingsveld. Voor hulle is 'n rivier in vloed, lees ons in hoofstuk 3. Aan ander kant die water is die beloofde land, dit wat God vir hulle voorvaders al gegee het. Kom ons lees daarvan
van Joshua. Joshua 1, daar staan, na die dood van Moses, het die dienaar van die Heere, het die Heere vir Joshua, sien van Nun, en die assistent van Moses gesê, Moses, my dienaar is dood. Maak jij nou voor jou gereed en trek deur die Jordaan rivier, jy en die hele volk. Ga naar die land toe wat ek aan julle, die Israëlieten gegee het. Soos wat ek vir Moses gesê het, gee ek aan julle elke plek waar julle kom. Van die woestijn af en van die Libanon af tot aan die groot rivier, die Eufraat. Die hele gebied van die Hittite tot aan die Grootsee in die weste. Alles sal julle woongebied wees. Zolang jij lewe, zal niemand bestand wees teen jou nie. Soos ek bij Moses was, so sal ek ook bij jou wees. Ek sal jou nie in die steek laat nie, jou nie verlaat nie. Wees sterk, wees vastberade, want jij moet hier die volk in die land in besit laat neem, wat ek met die eed aan hulle voorvaders beloof het. Wees vooral sterk en baie vastberade in die uitvoering van die wet wat my dienaar Moses jou beveel het. Moet daarvan nie links of rechts afwyk nie. Dan sal jy voorspoedig wees waar jy ook al gaan. Hierdie wetboek moet die rigsnoer wees vir alles wat jy sê. Oordink dit dag en nacht en sorg dat jy alles uitvoer wat daarin geskryf staan. Dan sal jy slaag in wat jy moet doen. Jij zal voorspoedig wees. Ek self gee jou die opdracht. Wees sterk. Wees vastberade. Moet nie skrik nie. Moet nie bang wees nie. Want ek, die Heere jou God, is bij jou. Ooral waar jy gaan. Ek herhaal net weer vers 9. Ek self gee jou die opdracht. Wees sterk. Wees vastberade. Moet nie skrik nie, moet nie bang wees nie, want ek die Heere jou God is by jou waar jy gaan. Joshua, wie sy naam beteken verlosser of die Heere is my helper, het hier die groot taak om uit te voer. Hy moet Godse volk die beloofde land inlei. Die eerste keer wat ons van Joshua lees is in Exodus 17. Dan voer hy by Rafidim die leer in die aanslag teen die Amalekiete. En dan word die Amalekiete verslaan. Behalwe vir daar waar hy in die leer is, lees ons ook dat hy een van die 12 verspieders was, wat na Kanaan gestuur is, heel aan die begin van die Israelitiese trek. Hulle moes gaan verken het en teruggekom het met 'n rapport. En elkeen van die verspieders wat teruggekom het, was erg bang vir die inwoners van die land. Net Joshua en Caleb was daarvan oortuig dat die land ingeneem kan word met die hulp van die Heere hulle God. Verder was Joshua Moses se assistent, wat ook saam met hom teen Sinai op is, toe Moses die 10 gebooie ontvang het. In Joshua 1 vers 2 lees ons, Moses, my dienaar is dood. Moses is dood, Joshua. Nou moet jy toepas wat jy geleer het, al die tyd wat jy sy skadu was. Joshua, jy is nou die leier van die volk. Lei hulle die beloofde land in. En in hierdie opdracht is die eerste les wat die Heere vandag vir ons wil leer. Godse wil sal geskied. Wat God wil, dit sal hy doen. Hy is in beheer en hy doen wat hy wil. God roep vir Moses, sê, kom hier. By die brandende doringbos roep hy vir Moses om die volk te lei. In Exodus 3 vers 14 lees ons, toe sê God vir Moses, ek is wat ek is. Jy moet vir die Israeliete sê,
ek is, het mij naar jullie toe gestuur. Moses, ek het nodig dat jij mij wil zal doen. Ik wil jou gebruik, soos wat ek hier die branden in het doringbos gebruik het. Ek wil jou gebruik om mijn volk uit die verdrukking te gaan lei. Dis wat God doet. God gebruikt mensen om sy wil te doen. Meestal is het niet een makkelijke taak, nie om die waarheid te sê, dis een menselijk onmoontlike taak. Daarom dat God dit doet. Maar hij gebruikt mensen. Moses, ik wil hê, jij moet mijn volk uitlei. Moses protesteer, vol verskonings. Here, wat as? Here, maar ek kan nie. Here, ja maar, ja maar. Moses, ek is in beheer. Ek is en ek stuur jou. Ek gee aan jou die gereedskap. Gebruik dit. Ek is met jou. Ek gebruik jou soos ek die doringbos gebruik het om die onmoontlike te doen. Soos wat een donkie wat kan praat, gebruik ek jou om my woord te gaan verkondig. Soos die staf in die hand van, in jou hand gebruik ek jou om my wil te doen. Vertrou my. Vertrou my. En nou is Moses dood. En dis Joshua se beurt om in Godse dienst te staan. Ons lees in vers 3, maak jy nou gereed en trek deur die Jordaanrivier, jy en hierdie hele volk, ga na die land toe, wat ek aan julle sal gee. Ongeag wat voorlê Joshua, jy is nou in beheer. Maak nie saak of die Jordaan vol water is nie. Jy gaan oortrek. Maak nie saak of daar reuse in die land bly nie. Jy gaan trek. Maak nie saak of daar vyandige volke is nie. Ek sê, jy gaan oor. Ek was by Moses, Joshua, toe hy met Farao gaan praat het. Toen Moses die totale arbeidsmag uit Egypte laat uittrek het, was ek saam met hom. Ek het julle uitgelei. Ek was saam met julle toe julle julleself in die Rooi See vasgeloop het met die Egiptenare achter. Toe die volk in opstand gekom het, ek het voorsien. En Joshua, ek is nou by jou by hierdie rivier. Al is hy kant en wal vol, wees sterk, ek is met jou. Dit is Godse bemoediging, ek is met jou. Dis wat Joshua in die tweede plek in vers 5 kry, soos ek by Moses was, so sal ek by jou wees. Ek sal jou nie in die steek laat nie, ek sal jou nie verlaat. God herhaal drie keer aan Joshua, ek sal by jou wees, wees sterk, wees vastberade, ek is met jou, ek gee jou my woord, ek sal jou help. Wees sterk, wees vastberade, gaan die vreemde in met my krag, gaan die vreemde in met my voorskrifte van die wet. Soos wat die wolkolom en die vuurkolom julle in die vreemde dag en nacht aan my teenwoordigheid herinner het. Soos wat die manna aan die kwartels julle in die vreemde verseker het, ek sorg vir jou. Soos die verbondsark elke dag in die laar vir julle herinner het, ek is met jou. So is dit vandag nog steeds. Joshua, wees sterk, wees vastberade. In Joshua 3, wat ons nou nie gaan lees nie, vertel vir ons die verhaal van die deurtog. En dan staan daar in vers 3 van hoofstuk 3,
wanneer jullie zien die Levitische priesters dra die verbondsark van die Here, jullie God, moet jullie van jullie staanplekken af vertrekken en die ark volg, zodat jullie kan weet wat er pad om te gaan, want jullie het niet van tevoren met die pad langs gegaan nie. Dis 'n onbekende wereld, maar die God wat jullie ken, gaan saam met jullie. Die teken van Godse verteenwoordigheid is die verbondsark. Die ark met die kliptafels met die 10 gebooie in. Die teken van Godse verbintenis met die mens, met sy volk, met hulle wat hy lief het. Hou jou oog op die teenwoordigheid van God, op die verbondsark. Hou jou oog op jou verlosser en volg hom. En soos wat die Levitiese voete die waters van die Jordaan geraak het, so die water opgedam. En so verdwyn hulle struikelblokke, so stap die volk droogvoets deur die Jordaan. Die vreemde in, met Godse teenwoordigheid. Maar geliefdes, dit is diezelfde God wat vandaag steeds in beheer is, van die heelal. God het u en mij leven in zijn handen. Hij is ons Vader in die hemel, hoog bo die aarde verhewe, maar steeds toch Vader, wat hier op aarde een liefdevolle teerheid ook zorgt. Omgee, voorsien, ons dagelijkse brood gee, elke dag met jou die vreemde instap. Het is God wat op hierdie oomblik vir my en vir u sê, maak gereed vir 'n nieuwe begin. Gaan die vreemde in. Niemand van ons weet wat selfs die volgende minuut gaan gebeur nie, maar God weet. Hy lei elkeen wat om wil volg, die toekomst in, die ewigheid in. Lei ons na die nieuwe Jerusalem. Jesus, die hoof van die kerk, die lichaam van Christus, die gemeenskap van die gelowiges, lei vir my en vir u elkeen wat lichaam van Christus is, wat kerk is, sy kinders die vreemde in. As kerk, as Godse kinders, staan ons vandag ook by 'n vol Jordaan. Baie dinge mag sekerlik vorentoe anders lyk. Ons mag dalk nie hou van wat ons sien nie, van wat ons beleef nie. Ons kan in opstand kom, ons kan kla, ons kan murmureer. Ons kan ons rug keer op die kerk. Maar Godse wil sal geskied. Of jy saamloop, of nie. God wil elkeen van ons gebruik. Maar wat kies jy? Die Here steeds by jou. Die alwetende, alomteenwoordige God se bemoediging kom vandag ook na my toe, na u toe. Wees sterk. Wees vasberade. Hou moed, ek is met jou. Met my Heilige Gees troos ek jou, met my woord is ek by jou. God verseker ons van die waarheid, en hy verseker ons tot in ewigheid. Hy verseker ons van sy verbond met ons, die verbintenis van ek sal jou God wees, en jy moet my kind wees. Paulus se woord aan Timoteus kom vandag ook na ons toe. Hy sê die hele skrif is deur God geïnspireer. Dit het groot waarde om die waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en 'n regte lewenswyse te kweek. Dit is my en jou, dit is die kerk se kompas, die vreemde in. God gee vir ons sy sakramente, die doop, die nagmaal, waarmee hy sê, kyk, ek is by jou, wees sterk, wees vasberade, ek sorg vir jou.
lieve vriend, God wil jou gebruik. Hoor jy sy stem? Is jy gereed? Gereed vir 'n nuwe begin? God sal saam met jou gaan. Wees sterk. Wees vasberade. Amen. Kom ons bid saam. Hemelvader, baie dankie dat ons vandag weer eens kan besef dat U met ons is. Soos wat U in die begin van Adam en Eva hulle opgesoek het en met hulle was, in goeie en in slegte tye. Soos wat U met Abraham die stamvader van die volk was, soos wat U met die volk deur die woestyn was, so is U vandag nog met ons. Here, dankie vir daardie bemoediging. Dankie vir die Heilige Gees wat ons elke keer daaraan herinner. Dankie vir die woord wat vir ons die waarheid leer. Here, en waar ons nou deur die woord gevoed is, bid ons ook en vra dat U vir ons sal lei deur die Gees om te doen wat U wil, om te wees wat U van ons verwag. U kinders, U diensknegte, U instrumente. Here, maak ons sterk, maak ons vasberade. In Jesus naam. Amen. Baie dankie vir elkeen wat die Here dien, ook met hulle offergawes in die media wêreld of in die elektroniese wêreld kan jy dit nog steeds doen met die EFT's. Baie dankie daarvoor. Ons waardeer dit. As jy enige navraag het, kan jy ook die kerkkantoor of enige van die predikante kontak. Die nommer sal net hierna verskyn. En onthou om te registreer as jy wil erediens in die kerk bywoon. Kom ons ontvang die seën van die Here en ons gaan in sy vrede. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met die elkeen wees en bly. Amen.